As jy jou Bybel saamgebring het, wil ek vir jou vra om dit vir my oop te maak, daar by Efesiërs 2, en ons gaan sommer saam lees vanaf vers 1, Efesiërs 2 vanaf vers 1. Ek praat vanmôre 'n bietjie met jou oor die tema, waar sit jy? Waar sit jy? As jy 'n plek het, sê saam met my amen. Amen. Efesiërs 2 vanaf vers 1, hy sê, en julle, hy praat van my en jou, het hy, dis Jesus, lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en die sondes. Vers 2, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owertes van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikheid van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die troon, net soos ook die ander. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde, waarmee ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Jesus Christus. Uit genade is julle gered. Kan ek 'n amen kry? Uit genade is julle gered, vers 6. En saam opgewek, en saam laat sit in die hemel, in Christus Jesus. My teksvers is vers 6, hy sê, ons is gered uit genade, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemel, in Christus Jesus. Nou, ek weet vanmôre, dat 'n sitplek is baie belangrik. Hallo, veral as jy in die kerk is, man, jou sitplek is jou sitplek. Ek hou nogal daarvan, want dan weet ek as iemand nie in die kerk is nie, ek weet waar jy sit, en ek hou daarvan as jy op jou plek sit. Ek weet nie van jou nie, ek voel so 'n bietjie ongemaklik as ek op 'n ander plek sit. Dis asof my ore nie kan hoor nie, want ek sit nie reg nie. En dan sal ons baie kere die gesprekkie hê van iemand wat sê, pastoor, iemand het op my plek gesit, en ons is so 'n bietjie nie lekker daarmee nie, want my sitplek is my sitplek. Kom ek vat dit verder. As jy na 'n groot vertoning toe gaan, na een van hierdie groot sangers, dan betaal jy baie duurder vir 'n goeie sitplek as vir 'n slegte sitplek. Jy weet waarvan ek praat. As jy gaan rugby kyk en jy kry 'n sitplek hier naby die palle, dan betaal jy tot R4,000 vir 'n kaartjie, maar as jy daar agter in die hoek sit, dan kos jou kaartjie R199. Weet jy waarvan ek praat? Sitplek is baie belangrik. En wanneer ons groot dienste het, dan sal ek altyd sê, ag, kom vroeg, want jy moet jou sitplek kry. Sitplekke is belangrik. Nou, ek dink jy weet waarvan ek praat, maar kom ons vat dit so 'n bietjie geestelik. Jou sitplek bepaal jou uitsig. Kan ek dit anders te stel? Jou posisie bepaal jou perspektief. Kom ek verduidelik dit gou vir jou. Toe ek groot geword het, het ons daar in Roosewil gebly, en wanneer jy oor die muur van ons huis geklim het, dan was ons in die koppies gewees. En dan het ons 'n ou paadjie gehad, en dan het ons opgeklim tot heel bo op hierdie koppie daar by die groot radiotoring. En wanneer jy bo staan, dan het jy 'n uitkyk oor die hele Middedorp. Jy kyk tot daar by Makotter Stadion, en jy kan die hele Middedorp sien en die hoofpad sien. Maar wanneer ek in die huis is, dan kan ek nie so ver sien nie, want my uitsig is belemmer. Verstaan jy nou my tema van, dat jou sitplek bepaal jou uitsig. Jou posisie waarin jy is, bepaal jou perspektief. Hoe hoër jy sit, hoe beter kan jy sien. En daarom wil ek vanmôre 'n bietjie met jou praat oor, waar sit jy? Want Paulus kom hier na die gemeente in Efese toe, en hy praat so 'n bietjie met hulle, en hy vra hulle hierdie vraag, waar is jou sitplek? Waar is jy besig om te sit? Waar is jy besig om tyd te spandeer? En nou wil ek vanmôre dieselfde vraag wat Paulus gevra het, wil ek vanmôre vir jou kom vra, waar is jou sitplek? Want jou perspektief word bepaal deur die plek waar jy sit. Hoe laer jy sit, hoe minder gaan jy sien, maar hoe hoër jy sit, hoe meer gaan jy sien. Ou Paulus skryf hierdie brief 60 jaar na Jesus Christus vanuit die tronk uit. Met ander woorde, hy sit in die tronk, hy het geen uitsig nie.
Maar hy vra vir die Efese gemeente, waar sit jy? Met ander woorde, jou sitplek is nie vanmôre 'n fisiese plek waar jy sit nie, maar is 'n geestelike sitplek. Paulus is in die tronk, hy kan niks sien nie, maar Paulus weet dat sy sitplek is op die regte plek. En daarom wil ek vanmôre 'n bietjie met jou praat oor, dat ek en jy as wedergebore kinders van Jesus Christus, ons kampstoeltjie moet opslaan, en dit in die hemel moet opslaan. Maar ek gaan nou daarby kom. Paulus skryf 'n brief, en dan sê hy vir hierdie gemeente, en ook vir my en jou, hy sê, ek wil julle herinner, dat jy dood was as gevolg van jou misdade, dat jy dood was as gevolg van die sondes wat jy gedoen het, maar as gevolg van die liefde, as gevolg van Jesus Christus, as gevolg van die kruis, as gevolg van die leëgraf, het daar genade gekom, en het ek en jy die voorreg om uit die doodheid opgetrek te word, en in die lewe in te plaas. Nie deur ons werke, nie deur ons goeie dade nie, nie deur wat ons gedoen het nie, maar as gevolg van die liefde en die bloed van Jesus Christus. Dis wat Efesiërs 2 beteken, want hy gesê het, dat God was ryk in barmhartigheid, hy het ons uit die doodheid opgehaal, ons het die dood verdien, en hy het ons lewe gegee. En dan gaan hy verder, hy sê, en as gevolg hiervan, as gevolg van uit die doodheid en in die lewe, het ek en jy die voorreg om saam met Jesus Christus te lewe, hallo, en te kan sit in hemelse plekke. Vers 6 sê dit so mooi, hy sê, ek is lewend gemaak uit genade uit, en ek sit vanmôre in hemelse plekke. Ek weet nie van jou nie, ek het 'n begeerte, soos nog nooit van tevore nie, om my stoel in die hemel te kry, sodat ek die perspektief kan kry, wat God oor my dink en droom. My boodskap is vanmôre eenvoudig, as jy op die grond sit, kan jy nie sien wat God vir jou beplan nie, maar as jy in die hemel sit, gaan jy sien waartoe jy vanmôre in staat. Jy's in staat vir meer as wat jy ooit kan bid of kan dink. Jesus Christus, Hebreërs 1 vers 3, nadat hy sy werk op aarde voltooi het, nadat hy alles gedoen het wat hy moes gedoen het, het God die Vader hom opgeneem, en hy het gaan sit aan die regterhand van die Vader. Romeine 8:21 sê, waar hy vir ons intree by die Vader. En weet jy wat, vanmôre is daar 'n sitplek vir elke bloedgewaste kind van Jesus, om by die Vader en by Jesus te gaan sit. Glo jy my? Ja, dit gaan net nou duidelik word, ek weet ek praat mos snaaks. Maar weet jy wat sien ek, hoe meer ek buite rondloop, dat die kinders van die Here is tevrede om met die sondes te sit. Die kinders van die Here is tevrede om in moedeloosheid te sit. Ons is tevrede om in vrees te sit. Ons is tevrede om met al ons probleme en al ons omstandighede te kan sit, en dan trek ons vir alle stoeltjies nader en sê, vrees en bekommernis en al die sondes en al die probleme, kom sit hier by my, en ons gaan 'n vuurtjie aansteek, want ons is gewoond om te sit op die verkeerde plekke. Die Bybel praat so mooi in Psalm 1 vers 1, hy sê, en ons sit nie in die kring van die spotters nie. Dit praat daarvan, dat ek en jy ons kampstoeltjie moet opslaan, en ons vir ons plek in die hemel moet kry. Dis 'n ou storie hoor, dis nie 'n nuwe storie nie. Ek lees daar in Genesis 9 vers 1, dat ou Lot, die Bybel sê, Lot het by die ingang van Sodom en Gomorra gesit. Daar waar daar handel gedryf is, daar waar daar sondes was, daar was waar al die verkeerde goed plaasgevind het. Hy het gesit op die verkeerde plek. Ek lees in Rigters 18, dat Samson het op die skoot van Delila gesit. Kinders van die Here, kom af van die skote van Delilas en kry vir jou plek in die hemel. Ek lees nog 'n voorbeeldjie. Petrus, Lukas 22:55, hy sit by die vuur van die sondaars en bespreek koning Jesus. Kom weg van die vuur van die wêreld en kom in Jesus se teenwoordigheid. En toe ek dit lees, toe besef ek vanmôre dat meer as enige tyd anderste moet die kinders van God, wat uit die doodheid opgetrek is en wat in die lewe ingeplaas het, besef dat ons is nie deel van hierdie stelsel nie, ons is nie deel van hierdie wêreld nie, ons moenie by hulle sit nie, ons het sitplek in die hemel vanmôre. Want wanneer ek in die hemel sit, gaan ek goed begin anders te sien, gaan ek goed begin anders te verstaan, gaan my uitsig beter wees
Gees, wat nou kyk ek vas teen die golwe, ek kyk nou vas teen die winde, ek kyk nou vas teen omstandigheid, ek kyk nou vas teen die mense, maar wanneer ek bo in die hemel is en my perspektief kan verander, dan sien ek die vyand vir wie hy is en waartoe ek vanmôre in staat is. Iemand het verlede week gesê, "Sjoe, pastoor, jy raak opgewonde. Ek kan nie verstaan dat jy nie opgewonde raak nie." Ek verstaan dit nie. Openbaring 3:21 sê so mooi, hy sê, "En aan hom wat oorwin," kan ek gou oorwinnaar sien? Hy sê, "En aan hom wat oorwin, sal ek," wie's dit? Jesus Christus, "sal ek gee, dat hy saam met my op my troon sal sit," sê die Bybel. Weet jy wat, nie op 'n kampstoel nie. Hy sê, vir hom wat oorwin, ek sal maak dat hy saam met my op my troon kom sit, sê die lewende God, die God van alle gode. Ek weet nie van jou nie, ek is klaar met die wêreld. Ek wil nie meer met hulle maatjies maak nie. Ek wil nie meer saam met hulle sit en grappies maak nie. Daar's meer in stoor as dit wat jy sien vanmôre. Efesiërs 2 se boodskap is eenvoudig. Jy was dood as gevolg van jou sondes. Jesus het deur sy geliefde en sy genade en deur sy bloed jou uit die doodheid kom uithaal, jou in die lewe kom plaas. Jy lewe nou saam met Jesus Christus. Meer as dit, daar's vir jou sitplek in die hemel, nie net in die hemel nie, maar saam in die troonkamer van Jesus Christus bo op sy troon. Weet jy wat gebeur? My perspektief begin verander. My uitkyk begin verander. Wanneer ek probleme het, dan sien ek dit anderste, want ek is hoor, ek is saam met Jesus Christus. Ek weet nie van jou nie, ek soek oorwinning. Ek soek oorwinning. So wat beteken dit vir my? Ek het so 'n paar dinge neergeskryf. In eerste plek, as ek my sitplek kan verander van die aarde af na die hemel toe, weet jy wat gebeur? Dan besef ek is vrygekoop en ek is vergewe. Dit beteken, ek is vrygekoop en vergewe. Paulus begin deur om te sê, julle was dood. En dan kom vers 4, en as jou Bybel oop het, wil ek hê jy moet jou pen vat en dan krap jy dit so rondom. Hy sê vers 4, hy sê, maar God, maar God, ek was dood as gevolg van my sondes, ek was dood as gevolg van my misdade, maar God, dankie vir daardie versie, want maar, vat alles wat voor was, vat hy weg, hy vee dit uit, hy gee 'n nuwe plaatjie, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het my lief gehad, en my vrygekoop, my losgekoop, en my naam geskryf in die boek van die lewe. En ek hoef nie meer vasgevang te word deur die sondes en die skuld en die veroordeling van gister en eergister nie, want junior, ek is vrygekoop in Jesus Christus. En as jy vrygekoop is deur die bloed van die lam, dan kry ek 'n sitplek in die hemel. Hallo? Dan kry ek 'n sitplek in die hemel. Ek wil vanmôre vir jou sê, Efesiërs 1 vers 7, het nog nooit vir my soveel betekenis gehad soos hierdie laaste week nie. Hoor wat sê Efesiërs 1 vers 7. Hy sê, in hom, wie is dit? Jesus Christus, het ons die verlossing deur die bloed, die vergifnis van ons misdade, na die rykdom van sy genade. Uit genade is jy gered. Jy's vrygekoop en jy het sitplek in die hemel gekry. As jy dit nie glo nie, hoor gou wat sê Kolossense 2 vanaf vers 13. Hy sê, en julle, klap gou so op jou bors, julle, ek en jy. Hy sê, en julle wat dood was deur jou misdade, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al julle misdade vergewe het, vers 14, en die skuldbrief wat teen ons in was, het hy uitgedelg, hy het dit weggeruim, en hy het dit vasgespyker aan die kruis van Jesus Christus. Ek is losgekoop, ek is vergewe, en ek is vrygekoop deur die bloed van die lam. En vanmôre wil ek vir jou iets vra, moenie dat die duiwel, moenie dat mense jou vashou aan sondes, waarvan God jou al lankal vergewe het nie.
Jy kan nie in die troonkamer inbeweeg as jy nie skoon van hande en rein van hart is nie. Maar God het jou vergewe. Hy het jou skoon gewas en ek sit vanmôre in hemelse plekke. Nie deur my oulikheid nie, nie deur mense wat my gehelp het nie, nie deur my eie kennis nie, maar deur genade. Ek weet jy ken 1 Petrus 1 vers 18. Weet jy van jou nie? Hy sê so mooi, hy sê, want ek is vrygekoop, nie deur verganklike dinge, goud of silwer nie, maar deur die kosbare bloed van Jesus Christus. En dan word Romeine 8 vers 1 'n werklikheid. Daar is dan nou geen veroordeling vir hulle wat in Jesus Christus is nie. Pastoor, jy ken nie my verlede nie. Jy ken nie my sondes nie. Jy ken nie my toestand nie. Jy weet nie wat het ek gedoen nie. Jy ken nie my God vanmôre nie. Want as hy jou skoon gewas het, dan dink hy nooit ooit weer aan daardie oortredinge nie. Kan jy sien, kom as ek opgewonde? Want ek is vrygekoop en ek is vergewe. Weet jy wat? Ons sit so hier onder op die aarde, want my sondes hou my vas. My sondes is my anker en ek het dinge gedoen in my verlede, maar wanneer jy jou sondes bely, is hy getrou en regverdig om jou skoon te was en vir jou te sê, kom op my seun, my dogter, hier's plek vir jou in my troonkamer. En wanneer ek daar bo sit, en die duiwel kom met storieetjies na my toe, dan is my perspektief anderste, dan kan ek vir hom sê, jy's 'n leienaar, gaan weg in die naam van Jesus. Ek is 'n oorwinnaar, ek is vrygekoop deur die bloed van die lam. Wat beteken dit nog? Dit beteken vanmôre dat ek en jy's aanvaar. Sjoe. Dis tog die een ding wat ons almal begeer, is aanvaarding. Kom aan, kan ek hier afgaan? Wie wil nie aanvaar word nie? As jy by 'n nuwe firma werk, almal moet tog net van my hou. Kom aan, jy weet waarvan ek praat. Ek wil tog net aanvaar word. Ek wil net deel wees. Ons teksvers sê so mooi, hy sê, God was ryk in barmhartigheid, toe ek dit nie verdien het nie. Ek het die dood verdien, maar Jesus Christus kom en hy aanvaar my net soos ek is. Hy verwerp my nie, hy gooi my nie weg nie, maar hy aanvaar my, nie omdat ek perfek is nie, omdat God kan sien waartoe ek vanmôre in staat is. Ek het vanmôre vir jou skokkende nuus. Hou vas in jou sitplek. Die wêreld gaan jou nie aanvaar nie. Jou familie gaan jou nie aanvaar nie. Jou vriende gaan jou nie aanvaar nie. Jou kollegas gaan jou nie aanvaar nie, want jy ryk nie soos hulle nie, jy lyk nie soos hulle nie, jy praat nie soos hulle nie, jy dink nie soos hulle nie, jy redeneer nie soos hulle nie. Maar daar's een mens, een God die Vader, wat my en jou sal aanvaar soos ons is. En ek het vanmôre vir jou goeie nuus. Romeine 5 vers 8 sê, maar God bewys sy liefde aan ons, toe ek en jy nog sondaars was, toe ons nog vuil was, het die Here Jesus my aanvaar, en hy het jou so lief, dat hy jou aanvaar net soos wat jy is, maar hy het jou te lief om jou te los soos wat jy is. Vanmôre kan jy, as jy huis toe gaan en jy kom daar by die huis, gaan gou iewers heen waar 'n spieël is, en dan kyk jy vir jouself in die spieël en sê jy is vrygekoop. Jy is vergewe. En weet jy wat nog meer? Jy is aanvaar deur Jesus Christus. Sy bloed maak jou familie. Sy bloed maak jou familie. En dan kom Romeine 8 vers 15, hy sê, en julle, dis ek en jy, het die gees van aanneming ontvang, deur wie ons kan uitroep, Abba Vader. Abba Vader. Abba Vader. So dis 'n preek vir 'n ander dag. Jy moet hierdie woordjie Abba Vader, moet jy gaan verstaan die konteks waarin dit bedoel word. Dit beteken liefdevol, vertroueling, iemand wat vir my omgee, iemand wat vir my sorg, iemand wat lief is vir sy kinders. Ek is nie 'n bywoner nie, ek is nie 'n dienskneg nie, nee, ek is kind, bloedgewas. Abba Vader aanvaar jou vanmôre, net soos wat jy is, en hy maak die troonkamer se deur oop en sê, kom in, hier's plek vir jou, kom sit hier. En as die wêreld my nie aanvaar nie, dan kyk ek met 'n ander oog daarna. Ek het nie jou goedkeuring nodig nie, ek het Jesus se nodig.
Verstaan jy vanmôre? My perspektief moet verander. Ek is so besig, ek wil tog net aanvaarding by mense hê. Ek soek God se aanvaarding. Ek soek God se goedkeuring. Ek soek God se stempel van waarmerk wat hy sê. Jy's myne. Ek het my seun vir jou gestuur. Jy het bloed gewas vanmôre. En wanneer ek aanvaar is en die poorte gaan oop en die troonkamer gaan oop, dan gaan sit ek op die troon van daar's plek vir my deur die bloed van Jesus Christus. Moenie dat die wêreld ooit vir jou sê jy's nie goed genoeg nie. Ek is dalk nie goed genoeg vir hulle nie, maar ek is goed genoeg vir Jesus. Die profeet sê, Here, ek is te jonk. Ek is te klein en ek is te min. Hy sê, gaan jy. Ek stuur jou. Want God aanvaar jou. Moenie dat die wêreld ooit vir jou sê jy is nie goed genoeg nie. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus Jesus is hy 'n nuwe skepsel. As God jou vrygekoop het en vergewe het, is jy 'n nuwe mens. Jy word aanvaar deur Jesus Christus. Jy weet nie wat? Jy is tot alles in staat. Jy is tot alles in staat. Nommer 3. Wanneer ek in hemelse plekke sit, gee dit my gesag. Niemand wat op 'n troon sit, het nie gesag nie. Maak nie saak wie hy is, hoe jonk hy is nie. Ek lees in die Bybel van 'n koning wat 6 jaar oud was Charles, ek het sy naam vergeet. Kan oom sy naam onthou? Oom Van, wat was daai koning se naam? Hy was 6 jaar oud, toe sit hulle hom op die troon. 6 jaar. En die oomblik toe hy op die troon kom sit, het hy gesag. 'n Polisieman het gesag as hy sy hoed en sy baadjie en sy uniform aansit. Hoekom? Want die staat gee hom gesag. Die troon gee die koning gesag. Hoor gou vanmôre, omdat ek en jy vry gekoop het, het Jesus Christus my en jou vanmôre gesag gegee om op slange en op skorpioene te trap. Lukas 10 vers 19 sê, kyk, ek gee aan julle, wie's julle? Hulle wat vrygekoop is, hulle wat lewend gemaak het, hulle wat in die troonkamer van God inbeweeg. Kyk, ek gee julle die mag om op slange en op skorpioene te trap en oor alle kragte van die vyande en niks sal jou skade kan doen nie, sê die woord van God. Is daar iemand wat hoor wat ek sê? Niks sal my skade doen nie. Niks sal my, jy hoor nie. Niks sal my skade doen nie. Hoekom? Want ek het gesag, ek het autoriteit, ek het koningskrag binne in my, want ek is losgekoop deur die bloed van Jesus Christus. Maar wanneer ek op die aarde sit, dan besef ek nie, ek het gesag, ek het mag, en wanneer die skorpioene kom, en wanneer die vyande kom, dan is ek bang vir dit, maar wanneer ek my sitplek verander, ek anders perspektief kry, kan die vyand maar kom, met wat ook al hy het, ek het gesag in Jesus Christus vanmôre. Kan ek gou koningskinders sien? Weet jy wat? Ek het vanmôre vir jou nuus. Die vyand weet dit. As jy dit nie weet nie, die vyand weet dit. En dit maak dat sy broeke bewe. Ons het toe ons op skool was 'n liedjie gesing, kyk hoe hardloop daar die manne, hulle is bang. Dis wat die duiwel doen. As die duiwel jou sien, dan word hy bang. Hy's besig om te bewe. Hoekom? Want daar's gesag in die bloedgewaste kinders van Jesus Christus. Efesiërs 1 vers 20 sê, en God het ons laat sit, ook hou van hierdie woordjie, en God het ons laat sit, waar? Vers 21, bo alle owerhede, bo alle magte, bo alle kragte, bo alle heerskappye, en bo kant elke naam wat op die aarde gespreek word, het God my laat sit, ek kan regeer oor hulle, ek het die mag oor dit. My stryd is nie teen vlees en bloed nie, hallo, maar teen die owerhede en die magte en die duisternis wat besig is om rond te beweeg. Johannes 14 vers 12 sê, en hy wat glo, is daar iemand wat glo? En hy wat glo, die werke wat ek gedoen het, sal hy ook doen en nog. Ek het gesag. Ek het gesag, ek weet nie van jou nie, as ek bid dan gebeur dinge.
Okay, nie altyd soos wat jy dit wil hê nie. Hallo, dis 'n preek vir 'n ander dag. Maar as ek bid, gebeur dinge. As ek glo, dan gebeur dinge. As ek hoop, dan gebeur dinge. As ek intree, dan gebeur dinge. As ek vas, dan gebeur dinge. As ek tyd met God spandeer, gebeur daar dinge, want daar is gesag in die bloedgewaste kinders van Jesus Christus. Waaroor het ek gesag? Oor alles wat my skade kan doen. Jakobus 4 vers 7 sê, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel, en hy sal van jou vlug. Hy sal van jou wegvlug. Ek is vanmôre die kop en nie die stert nie. Daar's blou bloed in my hare. Ek is 'n koningskind. Hoekom? Want my koning regeer. Want my koning regeer. Dit bring my by nommer 4. As ek vrygekoop is, as ek vergewe is, as ek aanvaar is en ek gesag het, is ek meer as 'n oorwinnaar. Kan ek net gou iemand se hand sien? Kom aan. Sjoe, pastoor, jy ken nie my omstandigheid nie. Jy's meer as 'n oorwinnaar. O, pastoor, jy ken nie my siektes nie. Jy's meer as 'n oorwinnaar. O, pastoor, jy ken nie my benarde finansiële toestand nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Romeine 8:37 sê, ek is meer as 'n oorwinnaar. Vir wat en vir wat? Vir alles. Vir al hierdie dinge. En nou wil ek vir jou skokkende nuus gee. Nie eendag as ek in die hemel kom nie. Nou, want dan moet jou perspektief verander. Dan moet jy weet jy het gesag en jy is aanvaar en jy het oorwinning. Jy moet dit weet, jy moet dit kan sien vanmôre. En vanmôre wil ek vir jou sê, kom weg met daardie jammerhartige houdingkie. Kom weg met daai, ek is so jammer ek lewe houdingkie. Kry gesag. Jy's meer as 'n oorwinnaar deur die bloed van Jesus Christus. Pastoor, jy lê 'n woeste week vir my voor. Ek is meer as 'n oorwinnaar. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat my die krag gee. 1 Korintiërs 2 vers 5 sê, dat die vyand is onder ons voete. Ek en jy is 'n oorwinnaar. Maar dan moet jy dit sien, jy moet dit beleef, jy moet weet daarvan. Maar wanneer jy op die grond rondkruip, soos 'n wurmpie, het jy nie die perspektief om oorwinning te sien nie. Maar wanneer ek op die hoë bergtoppe loop, Habakuk sê so mooi, hy sê, maak my voete soos die van 'n ribbok, en ek sal op hoë plekke rondbeweeg. Hoekom? Want my uitsig is anders, my perspektief is anders. Ek het 'n ander uitkyk oor die lewe. Jy's vanmôre meer as 'n oorwinnaar. En al vergeet jy alles wat ek vanmôre sê, hoor hierdie woord, vat dit vanmôre, jy is goed genoeg, jy's meer as 'n oorwinnaar. Openbaring 3:21 sê, en aan hom wat oorwin, dis ek en jy. Ek en jy gaan 'n plek kry aan God se tafel, aan God se troonkamer, op sy troon, omdat ons oorwinnaars is. Dit beteken nie, dat ek nie gaan storms hê nie. Hallo? Dit beteken nie, ek gaan nie oorloë hê, en ek gaan nie dinge hê wat my onderkry nie. Dit beteken nie, dat dit gaan nie moeilik wees nie. Dit beteken net, dat in alle omstandighede, God my die krag sal gee, al val ek hoeveel keer, ek elke keer sal opstaan, my geloof in God sal kry, kan weet dat ek vergewe en aanvaar is, en dan word ek 'n oorwinnaar. Dit is nie 'n skande om te val nie. Dis 'n skande om te bly lê en nie te weet dat ek is meer as 'n oorwinnaar nie. Ek weet jy ken dit uit jou kop uit, maar miskien moet jy dit vanmôre net hoor. Johannes 16:33 sê, in hierdie wêreld gaan julle dit lekker en maklik hê sonder enige probleme. So julle ken daarom die Bybel. In hierdie wêreld gaan julle verdrukking hê. Hou goeie moed. Ek het die wêreld oorwin. Sê gou weer daai woordjie, oorwin. En omdat Jesus alreeds die werk gedoen het, is ek 'n oorwinnaar. Hoor gou my hart vanmôre. Jy hoef nie meer in die kruit te klim en te beklei nie. Christene is foos geslaan.
Die merke en die bloed en die blou oë. Man, ek sien dit elke dag. Kom aan, jy weet waarvan ek praat. Want ons klim in die môre oor daardie toue en dan is ons reg vir die fight. Man, ons is reg om te beklei. En die handskoene is tot hier en die melkgaard is en die hoed is op die kop en ons is reg, ons wil net beklei. En jy hoef nie te beklei nie. Jesus sê, ek het klaar die geveg. Ek het hulle oorwin. Ek het hulle in 'n ry laat staan dat die wêreld kan sien wat het ek gedoen. Ek het hulle tentoongestel. Die geveg is reeds beklei. Ek moet in my gesag en in my autoriteit opstaan en my oorwinning vat in Jesus Christus. Ek weet nie van jou nie, ek is klaar beklei. Ek is klaar beklei. Ek gaan nie 'n veg beklei wat alreeds oorwin is nie. Al wat jy vanmôre moet doen is, Here, ek sien vanmôre my situasie. Ek sien die uitkoms, ek sien wie sit agter my probleem. Dankie dat U die probleem alreeds oorwin het en ek vat vanmôre my oorwinning. Hier is nie prosperity preaching nie, hoor. Hier is woord. Filippense 4:13 sê, ek is tot alles. Ek is tot alles in staat. Hoekom? Deur Jesus Christus wat my die krag gee. Ek werk en ek opereer uit die krag wat God my alreeds gegee het, oor die oorwinning wat Jesus alreeds gedoen het. 1 Korintiërs 15, my bril opsit. 1 Korintiërs 15:55 sê, maar God sy dank wat my die oorwinning gee. Hallo? Sê ek wat dit doen nie? Jy kan nie die duiwel in jou eie krag veg nie. Jy kan nie hierdie owerhede en hierdie magte en hierdie geveg in jou eie krag veg nie. God sy dank wat my die oorwinning gee, wat my die verlossing gee, wat alreeds die geveg klaar geveg het, sodat ek in oorwinning vandag in my situasie kan instap. Ons word gesorg. Ons word gesorg. Die wêreld sê, as jy wen en jy's eerste, dan as jy 'n champion. My Bybel sê, as God gewen het, is ek 'n champion. Daar's 'n groot verskil. In die wêreld moet ek perform. In die wêreld moet ek dinge doen om eerste te wees. In die wêreld moet ek altyd net probeer en harder werk. Die Here sê, nee, ek het alreeds die geveg. Glooi dit vanmôre. Ek weet jy ken dit. Glooi jy dit vanmôre? Nou, ek wil nie lank gesigte môre sien nie. Ek sluit af nommer 5. As ek vrygekoop is en ek is vergewe, ek is aanvaar, ek het gesag en oorwinning, het ek die ewige lewe. Man, dis waaroor kerk gaan. As jy ooit gewonder het, ja, ek het vir jou 'n papiertjie uitgedeel, want ek wil hê alles moet perfek wees en alles moet mooi wees, maar weet jy wat, dit gaan nie oor dit nie, dit gaan oor die ewige lewe. Dit gaan oor die ewige lewe. Dis hoekom jy vanoggend aangetrek het. Dis hoekom jy vanmôre kerk toe is. Dis hoekom jy aanbid. Dis hoekom jy alles doen wat jy doen. En ons teks sê so mooi, hy sê, en ek en jy wat dood was vir as gevolg van ons misdade, het Jesus uit die dood uit opgerek, ons in die lewe gesit en ons lewe saam met Jesus Christus. Hy het die dood oorwin. Hy het die dood oorwin. 1 Petrus 1 vers 4 sê, sodat ons 'n onverganklike, 'n onbesmette, 'n onverdelflike erfenis kan ontvang. Wat is dit? Die ewige lewe. Die ewige lewe. Ek wil jou 'n storie vertel en ek gaan daarmee afsluit. Miskien het ek dit al gedoen, ek kan nie onthou nie. Daar word vertel dat 'n ryk man wat baie skilderye bymekaar gemaak het, 'n jong seun gehad het. Hierdie man het sale vol van die duurste skilderye gehad. En sy seun word bitterlik siek. En hy kry iemand om hierdie seun van hom te skilder. En die ou wat die skilderwerk gedoen het, was ook nie baie goed nie en hy was ook maar hastig. En toe die skildery klaar is, het hierdie man dit geraam en het dit saamgehang saam met al sy duur en prys skilderye. Hierdie seun is 'n paar dae na hierdie skildery opgehang is hierdie seun oorlede. Hierdie pa is 'n paar dae daarna ook oorlede as gevolg van 'n gebroke hart, omdat hierdie seun van hom gesterf het. En toe hulle die testament opspoor, toe het hierdie ryk man gesê dat al hierdie skilderye moes opgeveil word by 'n veiling. En almal wat geld het en wat skilderye wil koop, het opgedaag vir hierdie groot veiling. En die man wat die
wat die veiling behartig het, heel eerste hierdie skildery van hierdie seun wat so siek was vorentoe gebring. En hy het gesê die testament sê ons moet met hierdie skildery begin. En kan ek R1 kry? Kan ek R2 kry? Kan ek R5 kry? Niemand wil dit koop nie, want ons het gekom vir die dier en die waardevolle goed. En net om die goed aan mekaar te kry, het 'n jong man voorgesê, man, ek sal jou R100 gee, dat ons net hierdie vertoning kan klaar kry, dat ons kan begin met die veiling. En toe hierdie jong man sy R100 neersit, toe slaan die hamertjie en hy sê, die veiling is gekanseleer. En almal is kwaad en hulle sê, wat gaan aan? En hy maak die skildery in die agterkant oop en 'n groot hande skryf, die ou man, hy wat die seun het, kry alles. Hy wat die seun het, kry alles. Klink dit bekend? 1 Johannes 5 vers 1, en wie die seun het, het die ewige lewe. Wie die seun het, het die ewige lewe. Kan ek jou vanmôre vra, waar sit jy? Sit jy nog hier op die aarde? Of is jy besig om vir jou sitplek gereed te maak by Jesus? In die hemel, sodat ek kan sien, ek is vrygekoop, ek is vergewe. Ek is aanvaar, ek het gesag, ek het oorwinning. Weet jy wat? Johannes 3 vers 16, som die hele Bybel op. Jesus Christus het my so lief gehad, dat hy sy lewe vir my gegee het. Hoekom? Sodat ek die ewige lewe kan. As jy ooit gewonder het, waaroor gaan kerk? Johannes 10:27, ek gee aan jou die ewige lewe. Johannes 5:24, wie in my glo en my word gehoorsaam, het die ewige lewe. Kerk gaan oor ewige lewe. Maar as jy op die aarde sit, dan word ander goed vir jou belangrik. Ander goed begin meer tel. Ander goed kry meer status. Ander goed word vir jou erger. Maar wanneer ek daar in die hemel sit en ek sien waaroor dit alles gaan, dit gaan toe nie oor wat ek gedink het nie. Dit gaan oor die ewige lewe. Kom ons sluit ons oë. Here, ek besef vanmôre, my sitplek sal moet verander. Ek besef vanmôre, Here, dat ek sal moet uitkyk, bietjie hoër kry, sodat ek kan sien, Here, wat hier rondom my aangaan. En Here, ek besef vanmôre, soveel mense, soveel probleme, omstandighede. So Here, ons mense kry swaar. Ons mense het Jesus nodig. En vanmôre wil ek in die gees vir jou vra, wil jy nie vanmôre jou kampstoeltjie opslaan nie? Man, gooi hom weg, pak hom weg. Want die Here sê, jy's bloed gewas. Jy's lewend gemaak. Jy's lewe saam met Jesus Christus. En daar's vanmôre vir jou plek in die troonkamer. En wanneer ek in die hemel kom sit, Here, wil ek hê dat jy vanmôre die skille van my oë sal afhaal, sodat ek kan sien ek is vrygekoop, sodat ek kan sien ek is vergewe, sodat ek vanmôre kan sien, Here, al aanvaar die wêreld my nie, ek is aanvaar, ek het gesag om op slange en skorpioene te trap. Here, help my vanmôre om te sien, Here, maak nie saak wat na my kant toe kom nie, ek is meer as 'n oorwinnaar. En Here, dankie, dat ek vanmôre net kan besef, dit gaan oor die ewige lewe. Want wie Jesus het en wie die Seun het, so Here, al die ander goed kom outomaties. Soek eers die koninkryk van God en al hierdie dinge sal vir jou gegee word. Ek wil vanmôre vir jou bid, terwyl almal se oë gesluit is. As jy vanmôre voel, Here, ek is moedeloos. Here, die mat is onder my voete uitgeruk. Here, ek kan nie meer nie. Here, ek sien net probleme en struikelblokke. Wil ek net daar waar jy sit, nie gaan jou hand opsteek en hom weer laat sak nie. Here, vanmôre is die talle mense wat sê, Here, sien my raak. Here, sien my vanmôre raak. Here, ek wil vanmôre vra dat U ons 'n ander perspektief sal gee, 'n ander uitkyk sal gee. Here, help ons om te kan sien wat ons moet sien, sodat ons kan word wat ons moet word. Here, ek bid vanmôre vir elke storm om tot bedaring te kom in die naam van Jesus. Here, ek bid vanmôre vir elke siekte om onder die beheer van God sal kom en na die bloed van Jesus ons sal kom reinig. Here, ek bid vanmôre vir omstandigheid wat vir ons te swaar is om te dra. Here, U sê, kom na my toe almal wat moeg en oorlaai is en ek sal jou rus gee. Here, ek wil vanmôre kom bid vir rigting, vir vrede,
Ek wil vanmôre kom bid vir 'n nuwe perspektief in Jesus Christus. Here, dankie dat ek my vertroue in Jesus kan plaas. Here, dankie dat U nog steeds die rots van die eeue is, die God op wie ek kan vertrou. Amen en amen.